Als we met elkaar deel, dan wil ik weer kijken naar mijn dagwoord en actually mijn werkwoord. Gaan over die vier evangelies. Actually het Matthäus 6, Markus 6, Lukas 6, Johannes 6. Nou, halleluja, die Heere gaan ons helpen met dit. Ons kan niet zo een beetje dalk afval, Emma. Daarie, dankie. En, ja, die Heere is groot, die Heere is goed. Amen. En ik weet, ons het baie gepraat, al hier so oor Lukas 2 vers 52. Als jy hom kan onthou. Lukas 2 vers 52, Jezus het gegroei in vier facetten. In statuur, in wijsheid, guns bij God, guns bij mensen. Onthou jy hom? Ons het so'n vak, en als je hem nog nie gedoen het nie, ach, denk rechtig daar oor om te doen. Het gaan oor om te groei in balans in mijn leven. En mijn begeerte is, my boet my sis, dat elkeen van ons rechtig accuraat bij God zal hoor oor volgende jaar. My begeerte is dat jij een goede tijd saam met die Heere sal hê in hierdie december. Dat jij rechtig een fantastische tijd saam met God zal hê en kan stil word voor hom. Kan stil word in een seizoen waar daar baie stemme is, baie misleiding is, baie godsdienstige stemme is. Baie goed wat baie mense wil sê, gaan sê en forceer van mense om te glo. Ek wil amper so sê. En mag Godse wysheid jou lei en aan die einde van die dag gaan wees stil voor God. Gaan wees stil voor God. Ek denk wat in ons pad staan, baie keer is ons hoor God deur sekere filters. Sekere filters en het is, ek het een sekere bril op, en volgens die bril sien ek sekere dinge in my leven. En het gaan ook rondom persoonlijkheid. Ons kan een versie sê, en as gevolg van vijf verschillende persoonlijkhede, gaan het op vijf verschillende manieren kan geïnterpreteer word. Maar dan sal die interpretatie van die Heilige Geest bo oor as, bo oor persoonlijkheid. Waar ek in my geest, die ware jy, die genuine jy, eerstens is die persoonlijkheid van Jezus daar. En dat ik moet kan hoor wat God voor mij sê, waar die persoon, Jezus Christus, alles overroel. Maar zijn persoonlijkheid, Jezus is die beschrijving van zijn persoonlijkheid. Hallo? Als ik zijn persoonlijkheid niet leer ken nie, automatisch ga ik hoor dier die filter van mijn eigen persoonlijkheid. En gaan ek dit wat God vir my sê, interpreteer volgens my eie persoonlijkheid. Jy as persoon, nee, beteken nie, jy moet jouself vernietig nie. Nee, jy moet jouself verloon. Dit beteken, jy sê, jy leef jouself voor om ons neer. Amen. Maar my grootste filter is my eie persoonlijkheid. Of my persoonlijkheid kan Godse uniekheid wys aan die wereld daar buiten, want elkeen van ons is uniek, en dit kan Godse uniekheid wys. Hallo? Maar ik besluit hoeveel keer gaan Godse stem geveet toe word, dier my emotionele toestand, dier wat in my siel aangaan, of net gewoon my persoonlijkheid. Want persoonlijkheid is nie noodwendig een sonde nie. Maar as dit bepaal hoe ek God hoor, ja, dan krijg dit een ereplek in my leven. Dan het my persoonlijkheid een stem in my geword wat vir my baie kostbaar is. Ek het een stem. Amen. Dat is een stem van jou geest, dat is een stem in jou hart wat jou stem is, ja. Maar hy kan nie gemanipuleer word dier jou persoonlijkheid nie. Jou persoonlijkheid bepaal nie jou stem nie. Kan ek julle het om? Maar te veel vanuit my persoonlijkheid het ek een stem. En praat ek volgens my persoonlijkheid. Hierdie persoon, glo hy is 'n introvert. En daar volgens is sy taal, sy stem, daar volgens hoor hy, daar volgens hoor hy sekere goed nie. Daar is sekere goed wat ek kan lees in die woord, maar ek gaan so 'n bietjie verby hom. Want God hanteer ons elkeen mos net volgens ons persoonlijkheid. Nee. Dis toe nou nie so heeltemal nie. Zoals met elkaar.
Nou, jullie weet, ons het gepraat oor tussen daardie vak balans, wat die Here my lekker een keer paar jaar uitgedaag het oor hierdie beginsels. En waar ek toe hierdie skrif kry, Lukas 2 vers 52, Jesus het gegroei in hierdie vier facette. Dit beteken, my boek, my sis, ek en jy moet groei in die vier facette. As ons soos hy wil wees, nee. As hy gewoon as mens moes groei in die vier facette, dan het ek en jy nie een keuse nie. As ons sê, ons is in Christus, Christus in my, dan gaan ek groei in hierdie vier facette. As ek in Christus is, gaan ek groei in wysheid, in grootte, die grootte wat praat van statuur, en in genade by God en mense. Goed, daardie genade praat van guns, favor. So daar gaan daar een volwassenheid kom in my verhoudinge met mense. Daar gaan een volwassenheid kom in my verhouding met God. Daar gaan een volwassenheid kom in my statuur, in hoe ek myself sien as een leier, in my statuur. Daar gaan een volwassenheid kom in hoe ek prakties leef, dis wysheid. Wysheid is, ek kan een beginsel vat en ek kan hom toepas. Jy die wysheid hoe om een ding toe te pas. Wysheid is prakties. Hallo? Is ons met mekaar? Hoe sê ek my broer en my sis? Ja, daar is sekere uniekheid in my persoonlikheid. Waar God nou wil wys hoe uniek hy is. Amen? En baie keer dan bots sekere mense as gevolg van hulle persoonlikhede. Maar aan die einde van die dag, omdat die persoonlikheid meer geld as die Christus. En baie keer gaan God persoonlikhede by mekaar sit. Baie keer gaan Here persoonlikhede by mekaar sit. Wat kan bots? Sodat hy vir die mense kan sê, vir die twee kan sê, die boetie en boetie, sis en sis, die man en vrou, die pa en kind, kan sê, hierdie persoonlikheid moet geonderwerp word aan my. Want God is jaloers. Hy soek jou liefde. God begeer jou met die jaloerse liefde. Dan sit jy nou persoonlikhede by mekaar en dan staan nou goeikies in die ou op wat jy nie kan glo dat daar is nog sulke goeikies nie. Want God wil dat hy goeikies moet weg. So dat jy kan leef volgens wat hy vir jou bepaal het om te leef. En dat jou persoonlikheid nie so ereplek kry nie, maar dat God die ereplek kry. Want as God die ereplek kry, gaan hy jou persoonlikheid baie keer uitdaag. Hy gaan, klaar. So, wie kan onthou, wat is die vier facette? Herman? Nie daai Herman. Ok, die vier facette, ons het eerst in sy naam gegee, in Engels, rondom, as ons praat oor die ding van grootte, ons praat van leierskap, ons praat van breakthrough authority. As jy die woord wil neerskryf, deurbraak autoriteit, breakthrough authority. In jou is 'n autoriteit. Hoekom? Ek is nie 'n leier nie, sê wie. As die leier van die heelal in jou woon, en die naam van daardie leier, voor die naam van daardie leier, buig als in die hemel en op aarde. En daardie leier van die hemel en op aarde, waar die hel voor bewe, en die rest moet buig en in lijn kom. As daardie leier in jou woon, hoe kan jy sê jy is nie 'n leier? As ek saam met Christus gesterf het en ek nie leef nie, maar die leier leef in my. Dis ons wat hy sê. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Is dit waar? So, Christus, ek leef nie meer nie, maar Christus, die leier van hemel en aarde, leef in my. En dan gaan ek vir iemand sê, ek is nie 'n leier nie. Nee, dit is nou nie as ons grapjies vertel nie. Nee. Hallo? So dan gaan God my uitdaag oor wie gaan lei. Gaan het Jesus die leier wees, of my persoonlikheid wat sê, ek is nie leier. Mag God jou help, mag God my help. En dat ek die leier ontdek, Jesus Christus wat in my woon. En ek word, soos hy, minder van my, meer van hom, sê Johannes. Meer van hom beteken meer van sy leierskap. Breakthrough authority.
Dit betekent daar waar ik ga, daar gaan deurbrake. Daar is deurbrake in die omstandighede, deurbrake in die emoties, deurbrake in situaties, deurbrake met antwoorden, deurbrake om Godse strategieën te zien, deurbrake om iets te zeggen en die ander kan het volg. Is het niet Paulus wat sê, volg mij soos ek Christus volg. Wat is dit? Dit praat van leierskap. Een leier is iemand wat sal sê, volg mij. En baie keer in ons leierskap, ja, soms bykie, kan ons, hou ons bykie terug. En ons moet eindelijk so een boldness hê oor ons leierskap, oor jy as een leier. Moet jy so boldness hê dat jy met vrymoedigheid kan sê vir iemand, volg mij soos wat ek Christus volg. Want daarvoor het ek baie genade nodig, om dit te kan sê. Ek weet nie van een van julle nie, maar verseker, want ons maak foute. En baie goeie professionele foute selfs. En die Heere moet ons help. Amen. Haas sê, ek vraag jou, gaan sit hierdie vakantie by die leier. En laat die leier met die leier praat. Dis soos twee leiers wat gaan sit, soos die CEO en die, wat is die second in charge? Toe IB, wat ook al. Soos twee leiers wat saam sit en praat oor die toekoms. En praat oor dinge wat moet gebeur. Gaan sit saam met die leier, jy as een leier. Vir die deurbrake wat jy sal hê, want jy stap saam met die leier. En met daardie leier, voor hom moet elke knie buig, elke tong bely. So elke tong, elke stem in jou, met jou, om jou, vir volgende jaar, wat nie Christus dien nie. Daai stem gaan moet stil bly en bely dat Jesus is God. Klaar. Amen. Maar om daai stemme stil te maak, moet jy kies dat daar gaan een autoriteit wees. Dis hy. En ek wil hoor wat sê hierdie leier. En dit beteken of ek sy hart verstaan of nie. Dit beteken what he says, that goes. Wat hy sê, ek glo dit en is klaar. En in die plek vestig God respect. Hallo? Die ding van deurbraak autoriteit, leier tot leier. Jy is net rarig een ware leier as jy respect verstaan. As jy respect kan hê vir een leier, kan jy rarig een leier word. As jy respect het vir God, kan jy een leier wees. As jy nie respect het vir God en nie respect verstaan nie, gaan die leierskap van jou een slavernij word op iemand. Die leierskap op jou gaan een dominering word. Die leierskap van jou gaan een manipulering word. En die ding is, as ek nie respect het vir myself nie, as jy nie respect het vir jouself nie, gaan goeie kies jou die hele tijd kan manipuleer en beheer, en dan is jy boe, dan is jy onder, dan is jy dit, dan is jy dat. Jy kan nie meer as een oorwinnaar wees nie. Jy kan nie leef as meer as een oorwinnaar nie. Jy kan nie alles doen deur Christus wat jou die kracht gee nie. Want saam met gesonde leierskap gaan een respect, die kultuur van respect, honor, honor, for you to inherit Canaan. Hoe kan jy Canaan ontvang? Wanneer jy met gesag in Canaan instap, wanneer jy as een leier instap, en Canaan aan jou onderwerp, en die reëse aan jou onderwerp, aan Godse plan. Hallo? Maar waar begin dit? Eer jou vader en jou moeder. Verstaan respect. En jy sal autoriteit hê. Autoriteit hê dat Canaan jou sal dien. Of jy sal jou vrek werk vir 'n Canaan, om een dag iets te hê, of een dag dit te hê, of voorsiening in dit te hê, of een dag in dat te hê. Maar as jy autoriteit oor Canaan moet hê, autoriteit moet hê oor die voorsiening, en die voorsiening wat God vir jou het, dien jou. Dien die doel wat God met jou lewe het. Dat sy voorsiening moet die doel dien wat God vir jou lewe het. Daarom wil God aan jou voorsien. Ja, om die voorsiening te geniet, verseker, want jou lewe eerstens is om saam met God te geniet, tweedens om jouself saam met God te geniet. Wat van jy besluit, kom ons sê, ek gaan geniet wat God geniet. En God geniet my. Oké, nou moet jy besluit, sê my saam met God. As God jou geniet, dan moet jy jou eie lewe saam met hom kan geniet. Mag die Here dit vir jou oopmaak. Amen.
So my moet my sis, die eerste facet van leierskap, deurbraak, autoriteit, breakthrough authority. Daar waar jy gaan, dan kom daar deurbrake oor wie jy is. Oor wie jy is. Jy is een leier. In die leier, Jesus Christus. En Jesus Christus, die leier, is in jou wat een leier is. Hallo. Is ons met mekaar? Jy gaan dit begin verstaan as jy met die woord met absolute respect hanteer. Want ons sal lied sing, dat vanuit respect gaan jy focus op jy lied, of hy nou oud is, of hy nou niet is. Of hy nou iets vir jou doen aan jou emoties, of nie. Of jy nou verstreed is, of geïrriteerd is. Dan maak jy die kese om te groei in jou leierskap, in jou statuur. Hoe groei jy in jou leierskap en statuur? Deur te sê, ek leen hier, hierdie irritatie, hierdie dat, wat my aandag wegvat. Wanneer ek met Godse woord bezig is, wanneer ek sy woord sing, sal ek respect hee, ek sal focus. Ek sal focus omdat ek respect het. Nee, ek sal focus omdat ek hou van die lied nie. Of omdat die lied iets vir my doen. Soms met mekaar, my sis, as ek die stabiliteit kan vestig, want nou, ek praat van, met hierdie facet, deurbraak, autoriteit, praat van een onstabiliteit, ek weet nie of jy daarin ook wil neerskryf, dit praat van een stabiliteit wat in jou heers. Die rots, is die openbaring van wie jy is. Daar is een rots in jou, daar is een rots waarop jy bou, daar is een vastigheid in jou, daar is een standvastigheid in jou, dat wanneer alles geskit word, sal mense die leier van die heelal sien. As die aarde geskit word, die nasies geskit word, die hemel en die aarde geskit word, sal wie gesien word? Die leier, Jesus Christus, in en deur jou lewe. En deurbraak autoriteit moet deur jou manifesteer, daar waar die besighede, daar in die stad, daar in die land, waar jy is, wanneer mense antwoorde soek, wanneer jou mond oopmaak, then there's breakthroughs. Dan is daar strategie. Vanuit, omdat jy al hierdie wysheid het nie, dit begin met jou fundament, jy het respect vir een stem, en dit is sy stem. En niks is finaal, totdat God nie gepraat het nie. Maar daar gaan nooit finaliteit oor goeikies kom in my en jou leven, as ek nie daar die finale stem respecteer en embrace. Nie noodwendig verstaan nie. Maar my leven is beskermd, ook teen my eie logika. My leven en my toekomst is beskermd teen my eie logika en redenasies. Hoe? As ek kies om hom sy stem te eer, bo my redenasies. Ek kies om sy stem te eer, sy stem, sy wil. En ek praat nie van in beginsel nie, ek praat van aan die einde van die dag in die praktijk. Morgen, die tekkie op die teer moet kom. Hallo? Wat gebeur? My broer, my sis, nou julle weet, ons praat van, as ons na die vier facette kyk, in die vak hanteer ons dit, balance in Christ, dan sien ons die vier levende wesens voor die troon van God. Onthou julle? Twee onthou. Drie. Halleluja. Die vier levende wesens voor die troon van God. Een, met die gezicht van die leeuw, gezicht van die os, gezicht van die mens, gezicht van die arend. Ons praat oor die gezicht van die leeuw. En dan sien ons, langs door die kort, vier evangelies, Matthäus, Markus, Lucas, Johannes, en al hierdie groot manne, met die kommentare, en sê, wat praat sterk van Matthäus, wat die focus op die koninkryk is, wat die focus op die gesag is. Aan my is alle gesag gegee in die hemel en op aarde daarom. Oor die 80 keer wat hy praat van die koninkryk van God is soos, die koninkryk is soos, die koninkryk van die hemel is soos. Waar daar sterk focus op die lijn van autoriteit en die gesag van Christus is. Matthäus, wat baie sterk vir ons verduidelik, Jesus soos, die leeuw van Juda. Hallo. En die leeuw van die leeuw. En die leeuw van Juda wat brul. Hallo. En ten oor die vijand is daar hierdie brul, is daar hierdie, wanneer jy jou mond oopmaak, moet daar een vibrasie wees in die gees. Moet daar een verandering wees. Ons gaan in hierdie week, wanneer ons by mekaar kom in die retreat, ons het een gevoel, ons gaan by mekaar kom met die agenda wat ons glo God vir ons het. Wanneer hulle by mekaar gekom het, het Heilige Gees gesê,
toe hulle by mekaar gekom het, het die Heilige Gees gesê. So ons gaan baie tyd in gebed, ons gaan baie tyd hê wat ons net spreek en die prentjie wat ek gesien het is, soos dat ons met die woord vat soos 'n bulldozer. Wat is 'n bulldozer in Afrikaans? Doodskraper. En jy, dat ons die woord daar uitverklaar en ons gaan, jy gaan amper soos in 'n slipstream agter dit in. En dat in die gees dinge geskuif word. En dat in hierdie week, glo ek, gaan dinge geskuif word in die gees. En ook vir ons gemeente, maar ook as pioniers in die gees wat ons moet spreek, vir wat, vir wanneer, vir hoe, waar, ook al, wat die Heilige Gees ons gaan lei. Maar ek het die verwagting dat die Heilige Gees ons gaan lei en dat ons gaan dinge omstoot en dinge in die gees gaan beweeg. Hallo? Mag ek en jy al twee deel die wees hiervan? En die wat kan inlok en wat saam kan zoom en kan. Ja, vind uit al die detail by die kantoor en wees deel daarvan. Al is dit net vir 3:30, wat jy kan deel wees daarvan. Asseblief. Hallo? Ons praat van dat jy met autoriteit kan staan. Met autoriteit kan staan. Dit is dit nie meneer David wat verbaas is, want hy verstaan autoriteit. En omdat hy gesag verstaan, omdat hy respek het vir die gesag, dink hy hoe arrogant kan Goliat wees, en sê hy, hoe durf jy? En eindelijk het hy die context van, het jy nie respek? Het jy nie respek? En waar kry jy die guts vandaan? Waar kry jy die arrogantie vandaan? Het jy nie respek vir die God met wie ons in een verbond is nie? Verstaan jy nie wie is die leerskare van God nie? Hoe durf jy kom teen die slagorders van God? Sê hy vir Goliat. Want hy verstaan 'n autoriteit. Hy het die gesag van God gesien teen daai leeu. Gesag van God gesien teen daai beer. Daai beer en daai leeu wat gevrees kan word. Hoekom? Want jy plaas, jy het hom daar geplaas. En dit daai ding word gevrees. Daai goed wat jy vrees. How dare you? Hoe durf jy probeer plek kry in my lewe? Hoe durf jy plek kry in my lewe? Hoe durf jy 'n plek kry in my lewe? In Jesus naam, laat jy gaan. Jy kan kom na my met hierdie omstandighede en daai omstandighede en daai omstandighede en hierdie situasie en hierdie gevoel en hierdie weakness en hierdie dit. Ek kom na jou in die naam van die Here. Ek kom na jou met 'n hoër vlak van autoriteit. Maar dit gee hierdie man statuur. Mag jou statuur altyd gevind word in 'n ontsaglike respek vir God. Dan is daai statuur van jou mooi. Dan is daai leierskap van jou mooi en suiwer. Tweede een was wysheid. Hy het gegroei in wysheid. Wysheid, het ons gesê, is prakties. Ons sien dit in die boek Markus. 'N kernskrif in Markus is die versie waar Jesus sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Maar het is nie al nie, maar het is een van die facette. En een van die kernverse wat uitstaan in die boek Markus, is Jesus wat sê, ek is hierdie dienaar. Ek het gekom om te dien. My moed, my sis, en ek vra jou dat jy asseblief in hierdie tyd, in December, voor God gaan sit. Hallo? En dan sê, prakties, Here, prakties, wat moet verander van verlede jaar? Wat moet verander in 2022? Wat in die praktyk moet verander? Nou, partykeer, dan fokus ons in op hierdie facet. Nou is ons op met hierdie facet besig. Hallo? En ons moet kyk, want ek is 'n praktiese mens, sê ons. En dis alles goed. Maar God is nie net die praktiese mens nie. Dis nie net voor die troon van God die os nie. Daar is die leeu en die arend en die mens. Daai drie facette ook. Hallo? So dan kan ons geïrriteerd raak, want ons moet nou prakties raak. As ons by mekaar kom, ons moet nou prakties raak. Erken eerder Christus. Hallo? Wat nie net in daai facet alleen gegroei het nie. Dit kan volgens jou persoonlikheid wees, dat jy sê, ja, ek is 'n praktiese mens.
En mag God jou gebruiken als een dienaar. Soos wat hy elkeen van ons moet gebruiken als een dienaar. Want die een wat in jou woon, kom in die situatie om te dien. Die een wat in jou woon, kom daarna jou werk, deur jou leven. En sê, ek is hier om nie gediend te worden, maar om te dien. So wanneer Jezus het deur jou sê, dan moet jy weet hoe om in die praktijk een verschil te kan maak. Hoe om praktisch effectief te wees. So die tweede woord, eerste een was deurbraak, autoriteit, breakthrough authority. Die tweede woord is practical effectivity. Praktische effectiviteit. Practical effectivity. As die wat hom nou nie nog onthou nie, kan maar nie skryf. Praktische effectiviteit. Dat in die praktijk is jy effectief. Mensen kan baie praktisch wees en totaal irrelevant en het geen productiviteit. Want jy kan bezig wees met dit wat God jou nie geroep het om te doen nie. Maar God sy hand nie daarop is nie. Hallo, mag die Heere jou help? Mag die Heere my help? Het ons nie iets doen omdat ons goed is net om dit te doen nie. En omdat ons weet hoe om dit ding te doen nie. Maar omdat God op die oomblik sê dat jy dit nou moet doen. Hallo, is ons met mekaar? Maar in dit mag jy gaan sit by God in hierdie tyd. En selfs wanneer jy jou dagwoorde gaan neerskryf vir volgende jaar, eerstens dat jy sê, Here, praat met my, oor my ek as 'n leier bo my omstandighede, ek as 'n leier wat oorwin, wat u hoort ten spyte van, watter dag gaan ek het regtig nodig hê om u te hoor so. En skryf neer wat die leier vir jou sê, in die dagwoorde. Maar dan ook, Here, geef vir my woorde, hoe om praktische verskil te maak. So as jy neergeskryf het, vraag die Here weer, en sê, Here, is daar nog iets wat jy wil vir my sê, oor die praktijk van volgende jaar? Is daar nog iets wat jy wil vir my sê, oor hoe ek leierskap moet opneem in elke dag, in elke situasie? En as dan een skrif, vrede, wat alle verstand te boven gaan, jy neergeskryf. Staan in geloof, neem gedagte gevangen, vergewe. Dis alles, ek vat autoriteit bo oor die scenario. Halleluja, die Here gaan ons help. Ons vat autoriteit, amen, bo die irritatie of die frustratie van klank. Net so twee van julle. Klank wanneer jou man praat, of so iets, of jou vrou, weet nie. Maar, wacht die Here jou help, nee? JP? Goed, laat het so wees, ons gaan die name noem nie. Recht so, nou my boet my sis, wat sê ek? Gaan maak seker, jy hoor nie net volgens jou persoonlikheid nie, van dinge wat moet gebeur. Dis jou persoonlikheid, so as die dagwoorde en dit wat jy by die Here hoor, nie so praktisch lekker uitwerk nie, dan staan jy terug van dit. Want God moet aanpas by jou persoonlikheid. En as sy stem nie aanpas by jou persoonlikheid nie, het jy die reg om dit een kant toe te skuif. Dit kan nie so werk nie. Hallo? So kom ons maak seker dat ons ten spyte van my persoonlikheid kan gaan sit by God en sê, Here, wat u met u autoriteit in my lewe wil praat, oor waaroor moet gesag, ek moet meer gesag neem oor dit en oor dit en oor dit en oor dit in my lewe. Nou het ek 'n woord daai dag van vergewe. Maar God weet, my emosies gaan hoogloop. Ek gaan daai dag iemand wil vermoor. En dat my emosionele toestand daar gaan wees. En God wil, daai dag moet ek gesag neem oor die situasie. En ek moet net plain vergewe en is klaar. Nie eers die ding hoef uit te sort nie, maar voor die tyd besluit, ek gaan vandag vergewe vir wat ook al gaan gebeur. En dit het te doen met autoriteit. Dit het te doen met gesag. Is ons met mekaar? Hallo? Selfde met diensbaarheid. Gee jouself. Jy sê, Here, praat met my oor hoe moet ek in die praktijk effectief wees. En jy weet nou nie, hierdie skrifie of hierdie sinnetjie is nou precies rondom die feit dat ek nou prakties effectief gaan. Jy gaan nie die goed so kan dissekteer nie. Maar vraag die vraag, Here, help my om praktisch effectief te wees.
Hallo? En hij sê, en jy skryf, dan loop je extra mijl. Of, gee jouself. Of, hou niks terug. Hallo, en jy kom in die dag, en jy voel hulle loop oor jou. Jy voel jy moet dit nou al die 20ste keer doen. Jy voel jy moet hierdie ding nou die 20ste keer verduidelik. En God sê, gee jouself. Want jy het toegelaat, dat God met jou praat, oor vir jou, om meer praktisch effectief te raak, in wat jy moet doen. Is ons met mekaar? Tweede een was die, os. Nee. Die tweede beeld voor die troon van God. En dit wat God in volmaaktheid geskep het, in volmaaktheid wat hy geskep het, is die beeld van die leeuw, die os, die mens en die arend wat naar voren komt. In een volmaakte beeld van dit wat in openbaring staan, en dit wat hier Esegiel gezien is, die profeet, en die vier facetten waar Christus in gegroeid het, en die vier focussen wat ons zien in die vier evangelies. Alles al. It's amazing. Marcus. Daarin is Lucas. Lucas was de dokter. Ja, Lucas, soveel keer, meer as in die andere evangelies, wordt Jezus genoemd die zin van die mens. Die zin van die mens. En dat zijn menselijkheid uitgelegd wordt in die boek Lucas. Amazing. Die beeld, die gezicht van die mens voor die troon van God. Mijn vraag is relational capacity. Jouw verhoudingscapaciteit. Wat is jouw verhoudingscapaciteit met mensen? Jong, ik is dan niet eigenlijk zo'n mens niet. Ik is meer daar in die praktijk daar. Ik is meer daar zo so in die kombuis. Dus Martha is ek praktisch effectief. Of ik is meer. Weet je dat persoonlijkheidstypes? Yes. En weer eens. Van die facetten kan recht wees. Maar, hoe kan jy dien as het nie asof vir die Here? Hallo. En in dit wat jy doen, dat jy dit doen as gevolg van liefde. As ek iets doen vir iemand, maar dit is nie vanuit liefde nie. Dit is nie vanuit verhouding nie. Dit is nie vanuit gezondheid en verhoudingen nie. Dis a waste. Die mors jou tyd. Moet nie dien. Moet nie dien omdat jy wegkry van verhoudingen. Dien omdat jy seer gekry het in verhoudingen. Nou is die baie praktisch. Maar die verhouding is nie daar nie. Voor God het geen waarde nie. Geen ewigheidswaarde. En het bring geen eer aan hom nie. Want jy gaan kry weg in wat jy in jou werk. Gaan kry weg in jou werk. En in daai opsig doen jy dit dan nie vir die Here nie. En dan wordt jou werk, eindelijk breng je een keus op dit wat jij doet. Because you make that the false security. Maak dit die valse securiteit. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Ja, dat is seizoenen verzekeren goed. Maar in wat ik doe, en als jij in die praktijk een klomp goed in die praktijk dan moet doen, moet het daar wees, maar met de gezondheid wat hier binnen is. Met de gezonde verhoudingscapaciteit hier binnen. Amen. Want als daar isjoekies kom, bij die werksplek gaan hierdie een my irriteer, hierdie een gaan my draineer, daai een gaan my moedeloos maak, daai een gaan my fed up maak, daai een gaan my, en ek is moeg gewerk, maar ek is moeg gewerk, want al hierdie ander goed werk in my, daarmee sê ek nie, as jy moeg is, is daar sonde nie, nee, glad nie, hulle was moeg op een stadium, en wat Jesus vir die disciples gesê, kom ons gaan een kant toe, kom ons gaan een kant toe. Net baie interessant, toe hy vir hulle sê, kom ons gaan een kant toe, en toe hulle gaan hulle een kant toe, sien die mense vir hulle, en op die ouwe sit hulle met een klomp skare wat honger is, wat hulle moes kos voorgee. Maar toe die Here bo natuurlijk ook voorsien. Halleluja. Maar, wat ek daarmee sê, partykeer is daar een energie wat in ons gedraineer is, omdat al hierdie fights in my kop en in my hart werk teen mekaar. En dien ek, en gee ek myself, maar nie vanuit die liefde nie. En die liefde is die energie. En as die liefde nie daar is nie, en as Godse liefde my nie dring nie, as Godse energie my nie dring nie, wie se energie dring jou? Wie se energie drijf jou in jou werk? Want sy liefde gaan nie ophou nie.
God is nou moeg om jou lief te hê. En die liefde van God wat in jou brand, is nou moeg. Die liefde kan nou nie meer nie. Hallo? So wanneer ek in balans wil leef, dan moet ek toelaat dat Godse motivering, Godse energie, so in my brand, dat dit die motivering is wanneer ek een ding doen. En nie net, ek vat die een visie, en ek is gemotiveerd, want ek hou van wat ek sien. Ek hou van wat ek sien, en yes, ek is gemotiveerd, iemand het my gemotiveerd, maar aan die einde van die dag, die energie wat my drijf is, omdat ek vir God lief is, daarom gaan ek het doen. Omdat ek vir God lief is, gaan ek daar veel goed uittrek, uit die aanhouse hart, of uit die plaas, of wat ook al, daar om my is. Dink ek het dit al hier gesê, van die manne wat, maar ons nie kon uitreik nie wat, begin werk het voltyds by Kreare, en jy waarskynlik met lockdown en dit kan ons nie by sekere ons uitkom nie, my mense uitkom nie, en hier is die manne en hulle werk, een week, twee, drie, vier, vijf, ses, werk hulle op die plaas, trek veel goed uit, en ons soek goedjies. Maar as jy dit kan sien in die geest, en jy doen dit asof vir die Heere, en jy doen dit saam met God, kan jy elke dag so oordenklike 5 ure se intercessie doen. Kan jy soos in, as daar 3 manne is, as daar net 3 van die manne is, wat elke dag vir 4-5 ure voor God kan kom, vir die nuwe generatie, vir die nasies, wow, man, what an impact. Wat een ontzaglike impak kan het wees, want ons verstaan, wat beteken die facet van gebed, en hoe dat vanuit gebed herleving gekom het, en hoe vanuit gebed nasies geskit kan word. Hallo, dat wanneer daar nie tyd geword, daar word nie tyd gemors, dat as ou daar klaar is, ek het met van die manne gesien, wat hulle na die tyd, en hulle lekker tyd met God gehad, lekker gebid, God het vir hulle goed gewys, en hulle goed gespreek, dat hulle sommer vol energie is. Ek sê weer eens, dit beteken nie, as jy moeg is, dan het jy nou nie in Godse liefde dit gedoen nie, dit is nie wat ek sê nie, nee, maar wat ek sê, en wat ek, is, as jy so die hele tyd goed so loop, dan draineer dit die energie, en baie keer is ek moeg, omdat hierdie fights in my werk, baie keer is ek moeg, omdat die energie van die hemel my nie drijf nie, omdat ek nie gedring word, deur sy liefde nie, omdat dit wat God drijf, nie my drijf is. Ek het een ander drijf. Maar as ek een drijf het, van, hy sê van woede, of van dit, of van, ek is keelvol, of ek is, hierdie goeikies werk in my, en hier is soos een drijf in my gees, maar hierdie drijf in my gees werk soen toe, en hierdie drijf in my vlees werk soen toe, nog 10 keer erger, gauwer moeg, wat ek gaan word. Dat ek sommer voor die tyd al moeg gaan wees, nog voordat ek iets moes doen. Heere, gaan jou help, Heere, gaan my help, ons gaan die goedjies uitbegin kanseleer. Amen. So ons gaan tyd met God hee, Heere gaan vir ons wys, hoe dat my verhoudingskapasiteit sal reg word, dat in my verhoudingskapasiteit liefde die drijf sal wees. 2 Korintiërs 5, ne? Die liefde dring jou. Die liefde dring jou. Want so lief, want so een drijf was daar in God vir jou, dat hy sy seun gegee het. Daar was so een drijf in hom, daar was so een dring in hom, daar was so een ebene, want so lief het God die wereld gehad. Dit was die drijf. So een branding was in hom, wat hy nie kon binnenhou nie, dat hy moes sy seun gee. Met dit wat die binnen een drijf was. Mag dit so wees. Wat jy nie vanuit liefde doen nie, is a waste. Ne? 1 Korintiërs 13 vers 1, 2 en 3. Al doen jy dit, al doen jy dat, al doen jy dat, al hierdie fantastiese goed, en jy het nie die liefde nie. Niks, niks werd. Net een stuk geraas. En niks werd, wat jy doen. Gaan jy volgende jaar net raas, en een geraas maak, en aan die einde van die dag is dat jy gedoen het, niks eindelijk werd. Jy kan nou so goed wees in jou studie, so goed wees in jou werk, maar ek kan een groot geraas wees in die gees. What a waste. Mag dit nie so wees nie.
een van die. Goed wat jij zeker moet maken van is, is ek gedring, hier sy liefde. Want jou liefde drijft die vrees naar buiten. Vrees het nasies gedring om wereldoorlog te beginnen, om elkaar te dood te maken, om genocides te hee. Dit was nie die eerste, enigste oorzaak nie, maar vrees het een ontzaglijke destructieve impak. Daai vrees, moet nie teen vrees staan nie. Moet nie vrees vech nie. Hardloop vir die liefde. Liefde sal die vrees uitdryf. Jy gaan nie die vrees kan uitdryf, maar as jy in Godse liefde volwassen word, as jy gezond word in Godse liefde, gaan die vrees gaan. Want in die situasie waar jy iets kan vrees, kan jy kom met liefde. En dit beteken nie al die goeikies van de recht nie, maar dit beteken, wat om jou gebeur, het nie so impak meer op jou nie. Iemand is lelijk en iemand het jou seer gemaakt, iemand het jou teleergestel, weet jy, en nou tree jy in liefde op, nou beteken dit nie die ou gaan verander nie, dit beteken jy gaan verander. En dit beteken jy, die vrees en die goeikies gaan nie meer so een groot impak, negatieve impak op jou leven heen nie. Hy gaan nie meer so een vreselike negatieve impak op jou leven kan heen nie, want die liefde wat in jou heers, het jou gezond gemaakt, en vanuit daar die liefde is het vir jou eer, om die waarheid in liefde te spreek in situaties. Amen. Jou verhoudingskapasiteit sal so groei, as ek verstaan, hoe om die eerste, die grootste gebod, tot God, volgende jaar, het ek die gebod gaan gehoorsaam wees. Ek gaan God kan lief hê met alles in my, met die drijf in my. Ek gaan myself kan lief hê met die drijf wat van God afkom. En ek gaan ander mense kan lief hê met die drijf wat van God afkom. Maar jy moet die drijf en die energie eers ontvang. En die drijf en die energie eers vir jouself toepas. So dat met die drijf en die energie in jou, jy die kapasiteit sal hê tot mense. Of het uitdagings is en of het net bemoediging is, dit sal daar wees. Die beeld van die mens, God het gegroei in guns, genade, by mense. Jy sal verstaan hoe jy mekaar nodig het. En as jy gezond is in hierdie area, my moet my sis, gaan jy weet, jy het mense om jou nodig. Wanneer jy nie gezond is, gaan jy nie mense nodig het. Gaan jy baie keer, jy gaan het self doen. Want my moet my sis, as jy die Here moet hoor, dan gaan die Here vir jou seker goed sê, waar jy as pris mense gaan nodig hê, voordat jy hom waarlik kan gehoorsaam. God gaan as pris vir jou goed sê, om seker goed te doen, waar jy mense gaan nodig hê. Wat jy na die dag gaan kom en sê, om hierdie ding te oorkom, het ek iemand nodig om saam met my te bid. Of om hierdie ding te doen, kan ek het nie alleen doen. Ek moet saam met iemand dit doen, nie vanuit die negatieve context van, maar vanuit ek, vir hierdie ding, is het nodig dat daar een paar mense is wat saamstaan. Of het met uitdagings is, of het met seer is, of het met positieve goed is, of het met successe is. Jy wil nie een succes hê sonder die familie van God en God homself. Maar as God deel is van jou succes, is sy familie deel van jou succes. Dit gaan nooit net jy en God wees. Want God het nie net vir jou gesterf. He died for a people. I will be their God, and they will be my people, not my person. Hallo? So as jy die succes wil sien, en die vervulling wil hê, dit sal altyd in die context van die familie van God toe wees. Mag die Heere jou help, my help. Want as ek nie gezond word, dan word ek op, betek ons word so vreselik supergeestelik. Dit is net hulle en net hulle en die Heere. As het genuine Heere is, dan gaan het genuine mense ook wees. That's it. Sien in die woord, jy sê van, jy sê jy is lief vir God, maar jy het die issue met hierdie een, is vals. Jy lieg. Jy is 'n leenaar. Die waarheid is nie in jou nie. Wat het in jou is, is nie echt nie. Die liefde is vals. Want as die liefde voor God echt is, dan gaan die liefde hier echt wees. En hoe gaan ek seker maak, hierdie liefde is nie vals nie. Ek gaan werk dat hierdie liefde echt word, dan gaan die liefde echt word.
Dis nie net, nou sorg ek het hier uit, nou werk het hier nie. Nou sit die Here mense in jou leven, zodat jy jouself kan uitdag met hoeveel van hierdie is vals, hoeveel van hierdie is cheap liefde, hoeveel van hierdie is sondag liefde, hoeveel van hierdie is regtig van bo. En wat ek nou sukkel met hierdie Leander, Here help my. En, maar in die proces werk daar een liefde en groei daar een liefde in mij van gee genade. Niemand, hy is verkeerd, ek is reg. Nee. Nee, God sal die situasie so gebruik, hallo, met mense om jou, dat jy sal leer om lief te hê. Want hoe gaan ek leer om Eugene lief te hê? Ek gaan God vra. Wat vra ek? Ek vra vir die liefde. En wanneer die liefde in my kan kom, en wanneer ek een uitroep het na sy liefde in my, soort ek die kapasiteit het om so te kan lief hê, dan sort ek ook sommer hier binnen aan. Uit, wat gaat hier binnen aan? Hoe ek myself op een gezonde, mooi manier moet lief hê. Nie liefde wat selfsugtig is nie, maar liefde wat van bo af is. God gaan ons in mekaar se lewens gebruik. Wie gaan God volgende jaar in jou leven gebruik? Hy sê, Here, leer my u liefde. Wees versigtig. Die Here kan dalk iemand in jou leven stuur, waar jy moet leer om lief te hê. En dan beantwoord hy jou gebed, beantwoord toe jy gebid het, en gesê, Here, leer my hoe om u lief te hê. En soverre jy dit so gedoen het, het jy dit aan my gedoen. Prakties. Amen. Nou stil raak nie. Oké, okay, die laatste een, die gezicht van die arend, hy sê, die vierde facet, wat die skrif sê, wat Jesus in gegroeid was, guns by God, genade by God. Genade is in staatstelling, ne? Guns is, ek ontvang het van daardie persoon. Hy het ontvang van die Vader. En ons sien in die boek Johannes, die vierde boek, een ontzaglike klem op die goddelikheid van Jesus. Matthäus, Breakthrough Authority, die Koninkrijk van God, Marcus, die kernskrif, ek het gekom om te dien, en nie om gediend te word nie, in sy menselijkheid, maar in sy vooral praktisch. Derde een, seun van die mens, Lucas, vanuit die boek Lucas, hallo. Vierde een, word hy soveel keer nie net die seun van die mens genoem nie, maar baie meer een focus op die seun van God. En dit word verduidelik, wie is Jesus as die Seun van God? Hy begin met wat? Nie met die register, koninklike register. Hy begin met, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Praat van sy goddelikheid. God, waar het God ontstaan? In die begin was God. En in die begin was die woord. Voor die woord was daar niks, want daar was woord. Hallo, maar gaan nie nou op hom en op daai ene. Maar hy praat van Godse goddelikheid en Jesus verklaar homself, ek sê goeie herder, lig van die wereld, ek is die ware wijnstok, ek is die weg, die waarheid in die lewe, ek is die brood van die lewe, ek is die opstanding in die lewe. Hallo, is ons met mekaar? En God verduidelik wie hy is as God. En daar is so in Johannes so klem oor die dinamika tussen die Vader en die Seun. Die Seun van God en God die Vader. En wat is die dinamika tussen Vader en Seun? In hul goddelikheid, in die goddelike drie-eenheid. Gaan kyk dan na. Selfs die skrif wat ons gebruik in Johannes 14 vers 23. Iemand my liefhet sal hy my woord bewaar, die Vader sal hom liefhet. En ons, hy verduidelik God. Wie is hierdie ons? Vader, Seun, Heilige Gees. En ons sal na hulle toe kom en by hul woning maak. Amazing, wat een ontzaglike voorrecht. Sê, ooit denk net aan die woord, our Father Son, denk nie aan ons wat by mekaar kom, eerstens nie. Denk aan die ontzaglike voorrecht wat jy het, dat Vader, Seun en Heilige Gees by jou wil woning maak. Amen. Onthou daar die voorrecht, onthou daar die ontzaglike voorrecht wat ons het, as kerk van Christus in die wereld. God wil daar die openbaring vestig, vooral in hierdie tyd, waar geest van bitterheid, hy geest van bitterheid, en hy geest van onvergevingsgesindheid, en hy geest van
van revenge, wat ook al. En die drie vormen eenheid. En dan sê, weet, en die man wat so bitter is, en die vrou wat so in onvergevingsgesindheid, en die een wat allemaal so verwyd, kom, hulle is lief vir ons, ons kan by hulle gaan woning maak. En demoniese vesting sal ontstaan, en daar sal meer van die demoniese wees wat kom woon by die volke, meer van die demoniese wat kom woon in mense en in stede. Hell will be released. Die skrif sê, die seun van die verderf sal geopenbaar word. Ander woorde, hell will be vomited on earth. Kom, ek sê ons so. Hell sal volkome geopenbaar word op aarde. The ignorant, die dwaase Christen, is die een wat nie homself in die woord gegrawe het, wat nie in gebed gegrawe, maar net gedink het, ons gaan aan, alles is alright. Dis die dwaas. Die wyse een is, want toe dit nog niks rof gegaan het nie, toe dit nog nie nodig was om olie te kry nie, toe die maagd gaan sit by God. Die wyse bouwer, toe dit nie lyk asof jong, ek wonder of alles gaan recht wees, het hy tyd gevat met die fondamente, om die fondamente recht te bou. Die wyse bouwer, die wyse maagd, wat tyd spandeer aan goed waar dit lyk asof dit nie nodig is om daar aan tyd te spandeer. Want omstandighede het my nie gedwing om by God uit te kom nie. Maar Godse wysheid het jou gedring om by God uit te kom. Wysheid gaan jou dring om by God uit te kom, as jy wyse mag, wyse bouwer is. Of omstandighede, en prys God, prys die Here, dat wanneer ons omstandighede ons dring en ons dwing om by God uit te kom, het jy sy genade is nog steeds daar. Maar daar is soveel meer wat hy saam met jou wou bou. In die jaar wat voorbij is, met my, met jou. Elke jaar my boet my sis, ons is nie perfect nie, is dan soveel ander goed wat God nog met ons wou doen. Nie vir ons om in veroordeling te sit nie, maar om te sê, Here, volgende jaar wil ek nog meer akkuraat saam met u wees. Volgende jaar wil ek nog meer saam met u bou, meer saam met u leef, meer saam met u ervaar, meer saam met u droom, meer saam met u strategie wees, meer daai strategie saam met u kry, meer opgewonde wees oor dinge. En wat is u hart in situasies? Ek wil dit nog meer reg kry. Ek sit nie vandag in veroordeling oor gister nie. Prys die Here vir die bloed, wat nie net vergifnis is nie, maar deur die bloed is môre 'n nuwe geleentheid. Volgende jaar is jou nuwe geleentheid, omdat jy die bloed van Jesus eer en respekteer, en jou vergifnis gevat het vir dit wat nie reg geloop het. Kom lekker by die Here uit, man. En met hierdie facet wil ek sê, as jy by God uitkom, weet jy, hy wil jou nader trek, dat hy vir jou woorde gaan gee, selfs in dagwoorde en ook al, dat jy by hom sal uitkom. En kom ons sê die wat dagwoorde doen, hy geef jou woord, en hy weet, jy gaan nie die woord verstaan nie. Maar as jy so dier die dag, hier, ek verstaan die woord nie, maar jy wandel saam met God, en jy weet, jy kan God hoor. So, jy bid so nou en dan so bietjie lekker in tale dier die dag, nie om antwoord te kry vir hy woord nie. Nee, jy bid in tale, want jy weet, God gaan iets vir jou oopmaak. En hierdie middag 6:00, jy waarskynlik gaan die woord oop, dit lyk my net dit beteken. So amper as jy verniet gebid die hele dag. Godse doel was nie die woordkie wat, ek kan nie eens in die voorbeeld denk, maar een van die belaglike dingetjie is wat jy vanavond raak sien van wat moes gebeur. Dit was nie die doel van die woord nie. Die doel van die woord was, God wil gehaat het, jy moet hierdie dag op hom focus in tale bid. Ek verstaan nie wat die Here met dit wil doen nie, maar ek gaan net bid in tale en dit gaan spontaan begin kom. Wat moet gebeur vandag? Maar Godse agenda, die woord was net wortelkie, maar die wortelkie was nie die idee nie. Die idee was dat die donkie in daardie richting loop. En dat die donkie nie meer hier is nie, maar aan die einde van die dag is die donkie daar. Maar die donkie daar is so frustreerd, want hy het nou nog steeds die ou wortelkie nog nie geëet nie. Maar die Heer het eintlik saak met die wortelkie. Hy het saak met jou, dat jy nie meer daar sal staan nie, maar dat jy daar sal staan. En in die proces wat jy so bietjie in tale gebid het hierdie dag, het jy sekere keuses gemaakt, wat actually absoluut die Heer was. Want met die tale bid, het jy vir jou verstand gesê, shut up, ne?
Wanneer je in die taal bid, is je verstand onvruchtbaar. Nee? En moest jy een paar keer in die dag, hoe die Heere eindelijk gehad, jy moet vir een hele paar keer in die dag, vir jou verstand gesê, bly stil. Bly stil. Bly stil. Bly stil. Zodat jy so makkelijker jou gedachte kon gevangen neem, tot gehoorzaamheid aan Christus. Doordat jy dit as pres gedoen het, nee, dit het automatisch begin gebeur. Want jou geest was wakker. Want jy het verstaan, toe jy in talig gebid het, dat jou geest is wakker. Zodat Romeine 8, toe die Heilige Geest in jou geest getuig, die proces het automatisch gebeur, en jy het in het ingestap, en het was absoluut Godse leiding. Maar jy besef nie. Dit is wat, omdat jou geest wakker was. En jy vir jou siel gesê, want jy het redelijk nogal in talig gebid die dag. Daar is soveel dynamikas, my boet my sis, wat ons glad nie gaan eers verstaan, die ene dag gaan ons, wauw, is dit hoe die, van die goed so eindelijk aan mekaar gesit was, in die omstandigheid, vir een sekere doel wat God gehad het, wat moes gebeur in die dag van jou. Ach nee man, kom ons kom lekker by die Here uit, ek daag jou uit, kom lekker asseblief, lekker by die Here uit. En die vierde facet is die beeld van die arend, beeld van die arend. So my broer, my sis, jy nie op die kraan sal sit en jy sal wonder wat die, hoe die ding is, moet jy vlieg nie. Hallo? Maar as jy van die kraans afgestamp word, of in die tak sit en die mama arend kom en stamp so bykie aan jou, of goed druk so bykie, en dat jy nou nie die arendje net sit en bid dat die storm sal ophou nie, maar jy sit daar so op die takkie, jy maak so, hallo? Maar het is juist veronderstel om te gaan van die takkie. To let go, om te leer om te vlieg. Hallo, so volgende jaar, dankie Here, daar gaan nie meer sulke takke wees, wat so skit en tekeer gaan, dat ek die altijd so voel in my leven, en dat beteken dit en dit. Sekere areas in jou leven, jy vlieg man, en jy vlieg boor die storm uit, en die storm werk vir jou, en jy kan sien, en daar is insig in jou, en jy weet hoe saam met die wind van die geest te beweeg, dat dit vloei. Maar ander areas in jou leven, is dit so, op die takkie. In die area moet jy ook maar net, Here wat sê vir my, en dan gaan jy, ek vergewe, of ek stap uit in geloof, of ek sal praat oor die Here, of ek sal die woord deel, ek sal waarheid voorgaan, en nie feite nie. Hallo? So, het help nie ons bid, en sê Here help my, dat die takkie nie meer so skit nie. Jy is nie geroep om op die takkie te sit nie. Hallo? Jy is veronderstel om te gaan. Daar is soveel meer wat God vir jou het, maar wat ek en jy nie sien nie. En dis nie omdat die duiwel oogklappe vir die arend aangesit het, dat hy nou nie weet wat morgen gebeur nie. Nee, duiwel is nie daar betrokken nie. Daai klein arendjie moet nie daai stap kan neem, volgens wat in hom is, volgens wat in jou is, moet jy daai stap kan neem, om van die tak af te vlieg en te gaan. En jy gaan ewe skielik achterkom, oops, en gaan sit maar, no problem. God is met jou. Maar as ons die hele tijd bang is vir oops, dan gaan ons ook ons maar net mooi niks doen nie, nee. Ons maar net mooi nekies oordenklik op die tak sit. Maar ons gaan nie meer, ja, hy pas ook sommer in, ons gaan nie meer draadsitters wees, nee. Ons gaan gaan, en ons gaan sê wat God wil hee ons moet sê, ons gaan bid wat God wil hee ons moet bid, ons gaan opwees vir van die Heilige Geest, ons skielik net wil oproep om te bid vir iets. En ek sê dit laatste keer, ek het die voorbeelde baie keer gebruik, selfs wanneer jy in tale bid, jy weet nie vir wie jy bid, vir iets verskrikkeliks wat gebeur, ergens in ene van het dorp, en ergens waar die christene dalk, ek weet nie, geslag word, wat ook al, of iemand wat in een ongeluk kan kom, en daar is net, these warring angels, these angels protecting, want ergens in die geest, was iemand oop gewees, en het was jy, en jy het net gevoel op dat oomblik, jy moet in tale bid, daar bid jy in tale, jy weet nie hoekom nie, jy sal nooit op aarde weet nie, daar kan die hemel sal jy eendag weet, hoekom jy op die oomblik moes in tale bid, mag ek en jy instrumenteel wees, in Godse hand, dat daar waar hy wil skit, daar waar hy sy hand wil neersit oor die situasie, en in die situasie daar oop jemele moet kom, oop jemele moet kom, om in die situasie sy hand so neer te sit, oop jemele moet kom, om
sy hand so neer te sit, is dit, hy 10 christene gekry, 10 kinders, wat sensitief was in die gebed, wat net begin bid het. And they prayed open the heavens over that situation. But they didn't even know they were praying into that situation. Ons gaan hierdie week dit doen. Ons gaan hierdie week dinge skuif in die gees. Ons gaan vir God vra, Here, waar moet daar plekke oopgepoes word? Hallo? Dan het daar agter sien en hulle stoot 'n ding in 'n rigting. En hy is amper bo. Maar is net te veel. Dis net te veel. En die ding gaan terugval op hulle. Maar in die gees, God sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie, sê die skrif. Hallo? En in die gees, wanneer daar in daai dorp, in daai land, hulle daai christene God aanroep, hulle roep God aan, en hulle is op daai oomblik van deurbraak. Was daar 'n paar honderd christene in die wêreld beskikbaar om in die gees te wees. Daar was 'n paar honderd christene beskikbaar om op daai aand net te begin in tale bid. Net te begin bid. Hallo? Is julle met my? Wees deel van die global agenda wat God het. Hel het 'n globale agenda. En baie van dit kan mense op hierdie stadium raak sien. Ja. Dis 'n global agenda from hell, van klomp goed wat sal gebeur en wat van daai goed moet gebeur. En jy kan teen staan, dit gaan nie werk nie, want die woord van God het gesê van daai goed moet gebeur. En dit is vir ons voor die tyd gesê sodat ons wat? Teen staan sê die skrif nee. Sodat ons weet hoe om onsself te positioneer wanneer dit gebeur. So jy moet weet, hoe positioneer jouself, jy jouself saam met God, in die midde van 'n klomp goed, wat gaan gebeur in die wêreld. Waar God nie van jou vra, met die profetiese rede, in die vier evangelies, nie van jou vra, om teen daai ding noodwendig te bid nie. Maar waar God tyd vat, om te verduidelik, tyd vat om vir ons te kan verduidelik hoe jy moet wees, hoe jy jouself moet positioneer, wat jy moet doen, wat jy nie moet doen, wanneer dit wel gebeur. Amen. Bid vir jou, wyse maag, wyse bouer, mag jy 'n fantastiese tyd saam met God hê. Dat jy toelaat in al hierdie vier fasette, dat God met jou praat, en dat hy mag leef deur jou, as seun van God, as die seun van die mens, as die dienaar van almal. Markus praat van the servant of all. Mag die servant of all deur jou leef, maar ook the king of kings, die leeu van Juda, in deur jou leef. En mag niks in ons persoonlikheid, God se stem, in 'n filter sit, oor hoe hy praat en hoe hy nie praat, en hoe hy met ons eintlik dan mag praat en nie mag praat nie. En ons sê dit nie, die Here mag nie so met ons praat, niemand sal dit nou sê nie. Maar my persoonlikheid outomaties kanselleer sekere dinge uit. Here, kom daag ons uit asseblief. Here, maar wees ons genadig in die proses. Ons is op pad, Here, en Vader, vergewe ons daar waar ons dinge gemis het in hierdie jaar. Dankie vir soveel goed wat great was, Here. Dankie dat ons soveel dinge het om voor dankbaar te wees, Here. Maar ons wil ook vra, Here, help ons om so stil te kan word voor U. Dat U met ons sal praat, Here God. Dat ons geestelik akkuraat met U sal wandel, met 'n intimiteit. Dat ons verhoudingskapasiteit gesond sal word, Here. Dat ons praktiese effektiwiteit, dat ons prakties produktief sal wees, 30, 60, 100-voudige oes, in wat ons doen, saam met U. Maar Vader, dat die deurbraak geloof, dat die autoriteit waarmee ons stap, die statuur van U af sal wees. Dat waar ons inkom, kom U wysheid, kom U gesag, kom U liefde, kom 'n aanbidding, waar ons, wat ons ook al doen, ons doen asof vir U, nie vir mense, maar soos vir U. Ons dankie daarvoor, Here, dat ons dit so kan doen, saam met U kan doen. Dankie vir daardie voorreg, Vader, en dat U opgewonde is oor elkeen van ons in 2022, Here, en die planne wat U vir ons het. Here, soos wat U uitsien
na een tijd saam met ons, wanneer ons bij u gaan kom sit in hierdie seisoen. Kies ons vandaag om te sê, ja, ons sien uit naar die tijd, Heere, help ons Heilige Geest, en ik bid Heilige Geest, dat u met elke van ons zal werken en daar die honger naar die woord, honger naar Vader sy teenwoordigheid, sal opwek in ons geest, opnuut. En dat ons niet uit in ons ziele net sal leef nie. Dank je dat u ons daarin helpt, Heere, en ek spreek oor elke van ons een varsheid vir volgende jaar. Een varsheid vir volgende jaar. Een verwachting oor wat ons saam met u en u saam met ons gaan doen. Ons loof je daarvoor, Vader, in Jezus' naam. En allemaal sê, Amen.